ons het baie, baie speciale gast, wat so pas in Pretwil aangekom het, ek dink allemaal gaan hem onthou. En die elektriek is terug in die dorp! Hoe nou? Wat? Kijk maar! Ons gaan die girls uit check! En die rok lyk ek vet! Oh, my adem was grand. We stappen er op en ek is les vir dans vanavond. So dit is een urban plattelandse dorpie waar die belangrijkste ding wat lekker is van een klein gemeenskap uitgelig word. En dit is dat mense mekaar sy eccentricities aanvaar en celebrate sonder dat die karakters moegus is. Dit onderskat nie die gehoor sy intelligentie. Maar jylle leven daar speel ek rolle van mense wat jy ken nooit op is nie, wat mense nooit in die oog kyk, dit is altyd hierdie onderlangse type van karakter met die agenda. So jy moet jyself sê, jy is nie een van die goeders nie. My vader sê, ek is gestereotypeer in my rolle, vanaf Bruce Byers recht, die het al hierdie rolle gespeel van ouwe. So jy maak jyself ligter in jou brein, jy weet. So ja, die unbearable lightness of being type van ding wat jyself injaag, een buoyancy. Dat jy uitbring in die karakter, in die dag, by 2 ure wardrobe en make-up sê, as jy daar uitklim, as jy getransformeer, die metamorfose is daar, en jy klim in jou Ford Fairlane, en jy daag op by die diner, en jy kry een milkshake, maar jy kan jy mis. Stevie kan fantastisch sing en act, die dans, ons hou die plan mee, en ek gesien, jy het ergens gesien, die 3 renosters van daar achter, loop met die finale, ek en jy in Terrence. So, dit is die combinatie van die, ek meen die absolute veteraan, jy weet, soos ek sê, Annette, Rina, die mense, tot die superstars, tot die nieuwe karakters. Hulle sal staan in die hitte, in hartbeespoortaal. Is warm. Warm. Sweet. En die teer sal jou brand en alles. En hierdie klomp smile en staan maar net en gaan aan. Een van die liedjes wat ek sing, as ek vervinnig met jou praat, dan hakel ek, as ek vervinnig iets wil sê. Ek kan nooit sy naam uitkry nie, dan sê ek soos, so dat daar kan laat wat sien, en daar is die vlek verby, so op die einde van die dag is het, ja, so, my hele vlek die raak laat.